Terwyl ons in een van die dienste, ek kan nie onthou wanneer nie, toe hoor ek duidelik, in my gees duidelik, in my gedagtes, die woorde, in 'n oomblik. En ek dink ek het dit gesê ook hierso, ek het my tema vir Sondag gepreek, ek dink ek het gesê net Chantanay, ek kan net nie onthou wat se diens dit was nie, maar it doesn't matter. En terwyl ek bietjie daaroor sit en dink en kuier rondom dit, weet ek vanmôre is dit spesifiek vir iemand. Spesifiek vir iemand hier, spesifiek vir iemand wat kyk, vir iemand wat luister na die podcast. En ek wil, as ek en jy kan gesels oor dit, en so ek sê, dit gaan nie 'n baie diep teaching wees nie, dit is 'n woord van die Here vir iemand. So dis 'n profetiese woord wat ek by die Here gekry het. Ek kry dit nie baie nie, maar as ek dit kry, dan luister ek na wat die Here sê. En dan maak dit my opgewonde, dat ek nie altyd hoef te bly by my manier van hoe ek bedien nie, want die Here verander soos wat hy wil. Mense se lewens en mense se situasies en alle omstandighede omtrent word in 'n oomblik verander. Dink gou 'n bietjie daaroor. Vir goed, vir sleg, vir voordelig, vir nadelig, gesin ry, ma en pa, 2 kinders ry in Nelspruit, pad iewersheen, motorongeluk, pa en die ma, dood, kindertjies veg vir hulle lewe, maak het, word groot sonder 'n ma en pa. Nou, 'n paar weke terug. As ek vir jou moet vanmôre vra, in jou lewe, wat het gebeur, oor die tyd waarna ons verby is, rondom COVID. Ek sien COVID kry nou daarom 'n bietjie weer aandag, ek hoor ons is in ons vroeë 5de golf, iets het gebeur, as ons nou eintlik bietjie vroeg is. Ja, kom ons los dit net. Anyway, doesn't matter. In 'n oomblik. In 'n oomblik kry iemand 'n brief wat via die pos kom of 'n e-pos wat hy oopmaak en in dit word sy hele finansiële situasie gedraai, want sy oupa wat in Ierland bly, het vir hom sy hele estate gelos. En in 'n oomblik stap hierdie ou van armoede in rykdom in. In 'n oomblik. In 'n oomblik, ons het nie so oupa nie, skus. En net so ervaar ek, sê die Here, kom hy in 'n oomblik en verander jou en my situasie. In 'n oomblik verander hy ons situasie, ons posisie, ons omstandighede. Ek sê wie, ek en Anne is mal daaroor om te kyk na al hierdie ou movies. Konings is so, die een boetie is koning, die ander boetie is sommer net 'n dienskneg, sommer net daar iewers in die paleis, of hy darm daar, en ewe skielik gebeur daar iets, en hierdie ou word deur sy boetie omver gegooi, doodgemaak, daai ou word die koning. Die oomblik as hy die koning se gewaad aansit en die kroon op sy kop sit, het ek die laaste keer gesê, het hy 'n houding. Hoekom? In 'n oomblik is hy die koning. In 'n oomblik buig jy voor hierdie ou, al is jy dik van die lag vir hom. Why? Because he's the king. In 'n oomblik. In 'n oomblik. En ek ervaar die Here lê op my hart, jy wag vir 'n deurbraak, jy wag vir 'n antwoord, en ek is hier om vir jou vanmôre te sê, dit is nie meer ver nie, because God does not answer quickly, but he answers suddenly. Dink bietjie daaroor. Jy bid vir 'n ding, en jy bid vir 'n ding, en jy bid vir 'n ding, en ewe skielik is die antwoord daar, en dinge verander, en jy dink, wow, because that's the way God works. God antwoord nie vinnig nie, die Afrikaans is nie vinnig nie, maar hy antwoord oombliklik of skielik. En ons voel baie keer dat die Here moet onmiddellik of dadelik antwoord. Maar God se tyd is altyd die beste tyd. En die beste ding van hierdie hele ding is, God is buite tyd. So tyd is nie eens 'n faktor vir God nie. Ons voel, dis 99.99%, Here, u moet deurkom, en dan kom die antwoord, en dan sê hy altyd betyds. Miskien nie volgens jou en my tydsberekening gou genoeg gekom nie, maar altyd betyds. God is nooit te laat nie. Kom maar op 'n plek waar 'n ou voel,
ek wil moed opgee, en ek het vanmôre vir jou 'n woord, ek gaan jou nie baie lank besig hou nie, en ek wil net vir jou vanmôre sê, moet nie moed opgee nie. Moet nie moed opgee nie. Kyk wat sê Galasiërs 6 vers 9, die Amplified Classic Version, sê Galasiërs 6 vers 9, hy sê, and let us not lose heart and grow weary and faint in acting nobly and doing right, for in due time and at the appointed season we shall reap, if we do not loosen and relax our courage and faint. Ek wil vanmôre vir jou sê, keep on keeping on. Keep on keeping on. Vanaf ek weet nie meer nie. Ek wil net vir jou sê, gaan aan. Dis so maklik om moed te verloor vandag. En soos ek met julle gedeel het nou die dag, die statistieke van selfmoord onder mans in ons land, in Suid-Afrika, dink hulle sê ons die 3de hoogste land in die wêreld met selfmoord syfers. 26 mans elke dag pleeg selfmoord in Suid-Afrika, 6 keer meer as vrouens in Suid-Afrika. Hoekom? Raak mismoedig. Hulle sê mos, ek het gesê, cowboys don't cry in front of their horses. Ek is die man in die huis, ek moet alright wees. Ek kan nie alright wees nie. Binne in my het God 'n ding geskep om vir my gesin te sorg, na my gesin te kyk. Daar's altyd 'n ding wat binne 'n ou vroeg as jy 'n man is. En jy probeer en jy hou die goede bymekaar. Al val die wiele af, jy hou die goede bymekaar. Die hartseer en die probleem van dit is op 'n stadium kom die wiele heeltemal af. Ek stap by Spar in Groblersdal. Ek stap na auto. Ek het al vir julle vertel en ek het lank daarmee gespook. Stap ek na auto en ek sê vir hom, hallo in Spar, en ek kyk hom so in sy oë en ek sê, hallo, hoe gaan dit met jou? En hy sê vir my, goed, dankie, en met jou? Ek sê, goed, dankie, en ek stap weg, en hy stap van daar af, klim in sy kar, en gaan pleeg selfmoord langs die golfbaan in Groblersdal. Ek sê, Here, ek het dit gemis iewers. Ek moes opgetel het, toe ek sy hand vat en in sy oë kyk, want die hele ding is, nie een van ons is alright nie. En ons hardloop so vir 'n plek en jy is so besig dat wanneer ek na jou kyk en ek sê, hallo, hoe gaan dit met jou? Is dit nie werklik, hallo, hoe gaan dit met jou nie? Want binne in my is ook 'n klop goede. Klim in sy kar ry en pleeg selfmoord. Ek stoei met die Here. En op die eind wil ek net vir jou sê, dis okay om nie okay te wees. Dis okay om nie okay te wees. Dis okay om iemand te kry en met hulle te gaan sit. Dis okay om jou vrou in die oë te kyk en te sê vir Vader, sê my darling, so goed soos wat jy dink ek alles bymekaar het, ek het vir jou nodig soos nog nooit van tevore nie. Ek het nodig dat jy saam met my bid, saam met my dra, saam met my stap. Daar's 'n aanslag op families die wêreld deur. Jy kan maar kyk met al hierdie klomp gemors van genders en allerlei goeters. Want God het 'n behaag, God het 'n liefde vir 'n familie, waar daar 'n hoof is in 'n huis. Ek praat nie van 'n baas nie. 'n Baas is iemand vir wie jy werk. Ek praat van 'n hoof in die huis, wat voorstap en voorbeeld is, en. En nie altyd alles bymekaar het nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, wat ek hier neergeskryf het, is wat ek op my hart voel is, God is besig om te werk, al sien of voel of ervaar ek en jy dit nie. Die song Waymaker. Even when I don't see it, he's working. Even when I don't feel it, he's working. Hy is besig om te werk in jou en my lewe. Ek het vir jou 'n woord vanmôre. En hy is besig in jou en my, as ons hom toelaat. Kyk wat sê Filippense 1 vers 6. Amplified Classic, Filippense 1 vers 6. And I am convinced and sure of this very thing, that he who began a good work in you will continue until the day of Jesus Christ, right up to the time of his return, developing that good work and perfecting and bringing it to full completion in you. Hy sal deurkom in jou en my. Die hele ding is, wat die vraag wat by my opkom is, het ek en jy nog 'n verwagting? Dit is so asof die kerk nie 'n verwagting het nie. Baie van die kerk verwag om weggeraap te word, ja.
En daar het ek van 'n slegte nuus, maar ons gaan nou nie daar nie. Ek sê maar net, hulle het 'n verwagting van iewers heen, maar het ons 'n verwagting dat die Here vir jou en my gaan deurkom rondom sekere situasies. En as ons een het, raak dit al hoe minder as gevolg van die tyd wat verbygaan. Ek kan maak vanmôre gesels 'n bietjie saam met Renée en die Bybel sê the joy of the Lord is our strength. Wat doen die vyand? Hy hou ons besig met allerlei goede en bekommernisse en issues van die wêreld. Why? To steal that joy. Hy kom nie na 'n kind van die Here met 'n mes en sê gaan na daai ou toe en sny sy keel af nie. Hy doen dit nie. Hy sê kom ek gooi hom 'n bietjie toe onder die bekommernisse van die lewe. Alles legit goed. Legit goed. En voor jy jou kan kry, as jy toegegooi en jy sit en dink rondom en jy kan nie jou kop stil kry nie en jy kyk na dit en hierdie inkomste en daai ding moet en die vyand sit rustig agteroor, drink 'n pina colada en he's got one great time en sê, kry vir jou vyntjie, kry vir jou. En dis waar ek en jy 'n conscious keuse moet maak en sê, okay, tot hier toe, ek trek die streep, ek moet dit doen. En sê, nou gaan ek een kant gaan. Nou gaan ek daai worship musiek aansit. Nou gaan ek kies om my kop voor hom skoon te maak en op hom te fokus. En as ek op hom fokus, want die Bybel sê in Filippense, bedink die dinge wat daar bo is, alles wat lieflik, loflik, rein, eerbaar is. Dink aan hierdie goeders, want die Here het geweet al hierdie goeders en dit raak net al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer. Onthou die vyand manipuleer deur vrees. Dis ons kan banker en bekommerd kry, het hy ons. En eintlik moet ek en jy net meer desperaat raak en hom soek vir die situasie. Byvoorbeeld, en ek wil 'n verhaal met jou lees, die vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Daar's soveel verhale, toe ek my ou Afrikaanse Bybel vat en ek vat weer daai bladsy. Joh, dit is lekker om regtig 'n Bybel te vat met regte bladsye. En nie 'n app nie. Want ek het dit op die rekenaar en ek het 'n app en dit is my foon en ek glo jy het 'n app op jou. Dis net, maar toe ek daai Bybel vat en ek het hierdie bladsy en ek blaai hom en ek sien ek het geskryf, ek sê, joh, dit voel lekker. En ek gaan deur verhaal van verhaal en verhaal hoe die Here in 'n oomblik lewens verander het. En hierdie vrou, kom ek lees vir u Amplified Classic, sê Lukas 8 vers 43 tot 48. Jesus is eintlik op pad na 'n ander situasie wat ons ook nou sal hanteer en nou kom. And a woman who had suffered from a flow of blood for 12 years and had spent all her living upon physicians and could not be healed by anyone. Net so vinnig, 12 jaar lank siek. By spesialis tot spesialis, internis tot internis, verwysing na verwysing. Die mediese fonds kontak haar en sê, ons dek dit nie meer nie. En sy is besig om te verkoop jou karretjie, eetkamertafeltjie, chili posturepedic bed, airfryer. Sy verkoop hulle so, verkoop. En op 'n stadium, dit sê hy, had spent all her living. Wil jy met die prentjie sien? So, sy is desperaat, sy het alles verkoop, sy bly siek. Sy hoor van 'n man met die naam van Jesus, wat in staat is om jou situasie in 'n oomblik te kan verander. Jesus stap, al sy manne wat om hom is, wat keer, die skare drup teen hom, gaan aan. Came up behind him and touched the fringe of his garment, and immediately her flow of blood ceased. And Jesus said, who is it who touched me? When all were denying it, Peter and those who were with him said, Master, the multitude surround you and press you on every side. So, Jesus sê, wie het aan my geraak? Ek dink die boys kyk vir mekaar en sê, ons staan nou nie hierdie besigheid nie. Hoe bedoel Jesus wie het hom geraak? Die skare dring ons en druk ons, almal raak aan almal. Wie het aan wie geraak? Die son was dalk te veel of iets is nou nie lekker nie of ons moet nou vir Jesus beskerm. Dit gaan deur hierdie ou se kop. Hy sê nee. Nee, hier's 'n verskil. But Jesus said, someone did touch me, for I perceived that healing power has gone forth from me.
And when the woman saw that she had not escaped notice, she came up trembling and falling down before him. She declared in the presence of all the people for what reason she had touched him, and how she had been instantly cured. And he said to her, daughter, your faith, your confidence and trust in me has made you well. Go, enter into peace, untroubled, undisturbed well-being. Omdat sy desperaat is en 'n verwagting het, haar desperaatheid het haar nie moedeloos gemaak nie. Inteendeel, dit het haar gedryf om desperaat te bly en om 'n uitkoms te soek. En die oomblik toe sy aan Jesus raak, want sy het hierdie verwagting, toe word sy verlos van haar siekte. In 'n oomblik. Baie mense raak aan Jesus. En ek dink daar het seker 'n hele klomp siek ouens ook aan die Here geraak. Ek meen, daar's ouens wat die hele tyd daar is. Ek glo nie almal is gesond nie. Maar toe sy aan hom raak, sê, ek wil vanmôre vir jou sê, en ek gaan dit aanhou sê, moenie moed opgee nie. Moenie dat jou situasie so desperaat is, dat jy nie meer 'n verwagting het nie. Mag jou situasie so desperaat wees, dat jy aanhou sê, ek het hierdie verwagting, en ek gaan aan nie raak. Want in 'n oomblik word die huur van hierdie kerk vir 11 maande betaal. In 'n oomblik. Een diens, na diens, stap iemand na my toe en sê, die vorige Sondag stap iemand na my toe en sê, hier's R10,000 vir die eerste maand se huur. Die volgende Sondagoggend stap iemand na my toe en sê, hier's R100,000 vir 10 maande se huur. In 'n oomblik. In 'n oomblik. Die verhaal wat hier vooraf gaan, is die verhaal van, kom ons lees dit gou, Lukas 8 vers 40 tot 42, en dan gaan ons die aan. Now when Jesus came back to Galilee, the crowd received and welcomed him gladly, for they were all waiting and looking for him. And there came a man named Jairus, who had for a long time been a director of the synagogue, and falling at the feet of Jesus, he begged him to come to his house, for he had an only daughter, about 12 years of age, and she was dying. As Jesus went, the people pressed together around him, almost suffocating him. En toe kry ons die storie van die vrou met die bloedvloeiing, wat in hierdie situasie aan hom geraak het. Nou Jesus al gesond gemaak, nou gaan hy aan. While he was still speaking, a man from the house of the director of the synagogue came and said to Jairus, your daughter is dead. Do not weary and trouble the teacher any further. Vyand sal kom met allerlei goeters om te maak dat ek en jy nie aanhou om vir die Here te sê, Here, hierdie situasie moet verander nie. Ek het vanmôre vir jou nuus. Die Here sê in 'n oomblik gaan jou situasie transformeer. But Jesus, on hearing this, answered him, do not be seized with alarm or struck with fear. Simply believe in me as able to do this, and she shall be made well. And when he came to the house, he permitted no one to enter with him except Peter and John and James and the girl's father and mother. And all were weeping and bewailing her. But he said, do not weep, for she is not dead but sleeping. And they laughed him to scorn, knowing full well that she was dead. And grasping her hand, he called, saying, Child, arise from the sleep of death. And her spirit returned from death, and she arose immediately. And he directed that she should be given something to eat, and her parents were amazed, but he charged them to tell no one what had occurred. Wanneer die Here antwoord, is dit onmiddellik. It is suddenly. Suddenly. Weet jy, al lyk dit vir jou te laat. En al hierdie goed gaan by my op, so as ek met jou praat vanmôre, weet die Here, stel belang, hy is in beheer en hy hoor jou. Al lyk dit vir jou laat, in 'n oomblik verander hy alles. Dink aan die verhaal van Lazarus in Johannes 11. Hulle laat weet die Here, hulle sê Lazarus is siek. Hy sê boys, kom ons kuier nog 'n paar dae. Eventually kom hy by hulle uit en hulle sê, hoorie, te laat. 4 dae lê hy al in die graf. Kyk wat sê Johannes 11 vers 4. When Jesus received the message, he said, this sickness is not to end in death, but on the contrary, it is to honor God and to promote His glory, that the Son of God may be glorified through by it. God het altyd 'n groter plan as jy en ek, en daarom baie keer kom die antwoord nie wanneer ek dit wil hê nie, maar wanneer hy daar is, en hy's nooit te laat nie, al is dit 4 dae te laat vir die mense. Interessant dat iemand het eendag gesê,
Die rede hoekom Jesus gesê het, Lazarus, kom uit. As hy net gesê het, kom uit, het almal opgestaan. Het jy al so daaraan gedink? Imagine. Staan hy voor 'n klomp grafte en hy sê, kom uit, Jesus, hier pop al die ouens op, almal die ouens aan. So hy het spesifiek gesê, Lazarus, kom uit. Hy's buite tyd. En so is daar voorbeeld in die Bybel, wat jy kan gaan kyk in 'n oomblik. Daar lê 'n ou by die bad van Bethesda hoeveel jaar in 'n oomblik. Daar kom 'n ma wat sy seun dood is, hulle het 'n hele begrafnis toe, kom uit die dorp uit, hier kom Jesus en sy ouens. Ek sê altyd, Jesus het enige begrafnis opgesmash, waar hy geloop het. En jy kan daai verhaal gaan lees, daar was 'n klomp ouens wat saam gestap het en gehuil het. Daai tyd het hulle professional wailers gehad. So hulle het ouens gekry wat huil, amper soos in ons Afrika lande daarbo, waar hulle so loop en huil. Vir wie huil? Ek weet hulle by betaal, ek huil. Goed huil. Dit was amper so gewees. Soos in Jenny en hierdie ouens huil en Jesus kom afgestap. Nou sien ek al hierdie prentjie. 'n Ma wat hartseer is, sy stap hoofgeboe, oë dik gehuil. Jy weet hierdie ander ons Jesus kom en hy stop hierdie hele procession. Jy kan gaan lees, hy stop. Wat gaan nie aan? My seun is dood, enigste seun. Hy vat aan die bar waarop die ou gedra word. Hy sê, ou moet staan op, tjoep, op die ou keer reg op, gaan ons. Hy sê, al die begrafnisbroodjie party kos, gaan eet maar lekker boys. Eier en mayonnaise broodjie. Hy smash die hele in 'n oomblik. In 'n oomblik. Hartseer na blydskap. En toe sien ek Petrus se verhaal. Hoe hy in die boot, en jy ken die verhaal, en ek wil net vir jy sê, op een woord, transformeer Petrus en hy defy the law of gravity. Op een woord van die Here. Hy sê, is dit u? Die Here sê, ja, Jesus sê vir hom, kom. Engels sê, kom. Op een woord klim hy uit en loop op die water. Natuurlik kyk hy rond en hy sing toe. In 'n oomblik defy hy gravity. Dis vanmôre 'n woord van die Here vir jou. Die Here sê, kom. Ek wil klaarmaak. Paulus se hele bediening word getransformeer en omvergewerp in 'n oomblik. Hierdie ou is met ziel besig om die kerk van Jesus Christus te vervolg. Hy maak ouens dood. Hy is die ou wat die klere bewaar toe hulle vir Stefanus doodgooi. Jong ouetjie, bære julle klere hier by my boys, gooi hom dood met klippe, sien hoe gaan hy dood, sien wat hy sê, sit by die voete van Gamaliel, slim, fenomenaal, vervolg die kerk, op pad Damaskus toe, op sy ou perdjie, in 'n oomblik. In 'n oomblik, Acts 9, 3-4, Amplified Classic. Acts 9. Now as he traveled on, he came near to Damascus, and suddenly a light from heaven flashed around him. And he fell to the ground. Then he heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Harassing, troubling, and molesting me. In 'n oomblik, hierdie ou, hy het briewe wat hy na die dorpe toe vat om vir die ouens te sê, ek het die reg om ouens dood te maak en die gevangenes te gooi, in die naam van godsdiens. So ons sien Petrus reageer op 'n woord van kom. Die dooie ou wat op die bar lê, hy kan nie vir die Here iets sê nie, nogtans raak die Here hom aan. Ons sien Paulus is halstarrig. En die Here kom by hom, so ek het vir jou nuus, it's in a moment. Die vrou aan bloedvloeiing was desperaat. Ja, Jesus was te laat, sy dogter was klaar dood. Lazarus was, so daar verskillende scenario's, so jy kan dalk nou dink, ja maar, okay, ek het vir jou antwoord, in 'n oomblik. Hierdie selfe Paulus kom met sy bediening word so getransformeer, dat hy amper 3/4 van die Nuwe Testament skryf. Hy is die ou wat genade ontdek. 'n Revelation is van genade wat ons vandag preek, wat ons vrymaak in die Here, wat so fenomenaal is. Hierdie selfe Paulus, later word hy gevang, Paulus en Silas, ons het 'n oom gehad, oom Jock, wille ou gewees, 10 dienste gehou, jare terug, ons is 'n klein ouetjies. Oom Jock is hy vir 'n ou bid, wat sy maag seer is, hy slaan hom som in die maag, wille oom. Kom maar ou met 'n maag, hy het een of ander maag ding. Weet wat?
My maag, hy slat hom in die maag. Hy sê in die naam van Jesus, kwaa, word gesond. Daar is hy ou gesond. So ek sê nee, jy moet dit vir almal doen nie. Nou ander ou weer kom weer voordoen. Nou kan ons hoor oom Jock is bietjie doof, maar is willeboer. Maar hulle het 'n passie vir die Here en die mense word gesond en hulle ken nie lekker alles nie. En ons hoor net hierdie ou, hy sê, "Waarvoor kan ek vir jou bid?" So grof stem. "Waarvoor kan ek vir jou bid, broer?" En ons hoor die ou sê iets. Hy sê, "Wat?" Nou weet ons, Here, hier kom dit nou. Ja, wat kan jy lekker hoor net? Hy sê toe weer, nou, al wat ons hoor is, "Duiwel, vat jou gitaar, gaan speel hom in die hel." Goed, waar is die ou gesond? Ons nog, toe hoor ons die ou het gitaar, is iets in jou neus, saam gitaar, en hy sê vir hom uit, en hy hoor net iets van 'n gitaar, en hy sê, "Duiwel, vat jou gitaar, speel hom in die hel." Toe, waar is die ou gesond? Hart is opreg, hy is op pad hierheen, hy het gepreek oor Paulus en sy vroukie Silas. Dis nie Paulus se vroukie nie, hoor. Paulus en sy vroukie Silas, dis ons natuurlik nou, dit was, anyway, Paulus en sy vroukie Silas is in die tronk, die ou se bediening het verander, nou sit hulle in die tronk, vasgebind, wat doen hulle? Kyk wat sê Handelinge 16 vers 25 en 26. But about midnight, as Paul and Silas were praying and singing hymns of praise to God, and the other prisoners were listening to them, suddenly there was a great earthquake, so that the very foundations of the prison were shaken, and at once all the doors were opened and everyone's shackles were unfastened. Wow! Kan jy hierdie situasie sien? In die tronk, die ouens is mismoedig. Hier sit Paulus en Silas, hulle is besig om te sing, "You're a good father, so you are." En hulle dink, waar kom julle aan? Julle sit in boeie. En hulle sing net, "Halleluja in my hart." En hulle sing song na song. "Oh, how great." En hulle, en die ouens sit en luister. En die volgende oomblik, soos 'n aardbewing, deure gaan oop, shackles val af. In 'n moment. In 'n oomblik, is die antwoord daar. Daar is soveel voorbeelde. Miskien voel jy vanmôre, daar is situasies in my lewe, ek bid, daar kom nie antwoord nie. Ek wil vanmôre vir jou profeties sê, in 'n moment, in 'n oomblik, moenie opgee nie. Moenie opgee. Daar is voorbeeld, na voorbeeld, na voorbeeld. Moenie opgee nie. Ja, omstandighede het gekom en probeer die mat onder jou voete uithaal. Party dinge lyk net of hulle nie werk nie, en hierdie ding en daai ding, moenie opgee nie. Because in a moment, everything changes. As jy desperaat voel die God is buite tyd, in a moment. Ek het 'n videoklip wat ek wil speel, dis nou nie baie goeie kwaliteit nie, omdat die prentjie baie klein is, maar ek wil hê probeer net hoor na die woorde. Ek gaan net so vinnig agtergrond skets. Dit gaan oor die skildery wat geskilder is, en ek dink hulle noem hom Checkmate, en dis 'n skildery is waar die duiwel, hierdie ou dink ek verwys na teenoor die Here of teenoor Jesus skaak speel. Iemand anders sê die duiwel speel met iemand skaak vir sy siel, en dis 'n skildery wat geskilder is, wat nou in 'n privaat collection is, iemand hom gekoop, is 'n genuine skildery, en hy het iewers gehang, en eendag kom maar 'n ou verby wat 'n world champion chess player is, en hy stap verby en iets trek sy aandag, en hy gaan staan stil en hy kyk na die ding, en hy sien die naam daaronder, en ek dink hy het die kurator geroep, ons gaan nou hoor wat hierdie ou sê, en hy sê, eintlik moet hierdie ding verander word, hierdie portret is nie reg nie, sy naam moet verander word, en hulle sê, hoeso? Hy sê, jy weet ek is 'n world champion chess player, hy sê, ja, hy sê, daar is nie skaakmat nie, hy sê, die ander ou het nog een move. So die gedeelte wat portret word, dat hierdie ou verlore is, en dat die vyand checkmate het, is nie checkmate nie. Because the king still has one move. Ek wil nie, ons moet gou luister net na hierdie klip, ons gaan gou probeer om luister. The picture is called checkmate. The devil's sitting on this side. There's a chessboard, and there's a guy sitting on the other side. And the guy sitting on the other side has his hand on his head like this. He's like in desperation. And as they were taking a tour through the Louvre,
there had been a group of athletes, and particularly world champions, that were being given a special tour. And in the tour was the world chess champion. And he comes walking by a picture. And the guy's explaining to him, this is a picture of an artist rendering of somebody who lost the battle with the devil. And so the group moved on to the next picture to see something else. But the world chess champion, he stayed there. And he just kept looking at the picture. And soon they noticed that he was not with the group. And so the tour guide came back and said, we moved on, are you coming? He said, well, I've been looking at this picture. And the guy said, yeah. He said, it's called checkmate. The devil's laughing, the man's lost. And he said, yeah. He said, I've been noticing that. He said, but while I've been standing here, I've kept looking at the picture. I've got a problem. And he said, well, what do you mean? He said, well, you know I'm a world champion chess player. And I spend my life playing chess. And normal people don't always see what a world champion chess player sees. He says, but when y'all walked off, I looked at the devil laughing, and I looked at the man in desperation. But he said, I noticed something on the chessboard. He said, either they're going to have to change the painting, or they're going to have to change the name. And the guy said, well, why are they going to have to do that? He said, well, you know I'm a world champion chess player. And he said, when I observed the board, I found out the king still has one more move. I come to tell somebody today, you believe you've been cornered. You believe everything is gone and nothing is going to be home. But the king still has one more move. In the fullness of time, God sent His Son. I dare you to declare it. The king has one more move. He has one more move over my finances. He has one more move over my marriage. He has one more move over my kids. It is not over. Wow, the king has one more move. Dit wil ek vra dat jy vanmôre net hier oorsluit vir 'n oomblik. Daar's 'n song wat ons gaan speel nou CRC het hom geskryf, Suddenly, maar ek wil hê net vir 'n oomblik daar waar jy sit. As jy op desperaatse vlakte is, as jy vanmôre sê ek het nodig dat die Here moet antwoord. God never answers quickly, but He answers suddenly. Jou antwoord is daar. Jou antwoord is voor die deur. Party van u sal moet reageer op 'n kom. Jesus sê kom. Ander het gaan net gebeur. Ander is net moenie ophou om desperaat te wees nie. Moenie mismoedig raak nie. Abba Vader, the King has one more move. Voor my sit kosbare mense, na die video kyk kosbare mense. Mense luister na die audio. En ek glo daar is harte wat sê ek weet nie meer wat ek kan doen nie. As antwoorde wat gesoek word, mense wat sê die Here moet antwoord. En dit lyk so asof u nie betyds is nie. Lyk so asof u nie belangstel nie. Lyk so asof u nie antwoord nie. Lyk so asof ons op ons eie is, but the King has one more move. Because suddenly, in 'n oomblik, verhaal na verhaal na verhaal in die Bybel, in ons lewens, as ons gaan terugkyk in ons lewens, baie van ons situasies waarin ons onsself bevind, of wat gebeur het, was in 'n oomblik. Die een oomblik was dit nog so, die volgende oomblik toe dit so. Die een oomblik was ons gelukkig, die volgende oomblik het ons slegte nuus, toe is daar hartseer. Verhaal na verhaal na verhaal, en in dieselfde asem, in 'n oomblik kom u deur, en is u God in ons lewe. Ons kom maak ons harte oop vanmôre voor u en sê, Here, in 'n oomblik. Ons gaan nie opgee nie. As manne gaan ons nie moed opgee nie. As manne gaan ons deurdruk en ons gaan die Here vertrou vir fenominale deurbraak in ons families en in ons gesinne. As vrouens gaan ons nie opgee nie. Ons gaan daar wees, ons sê, Here, wat is u plan vir ons huisgesin, vir ons lewe? As kinders gaan ons nie opgee nie. Ons gaan aanhou deurdruk en sê, dankie Here. Dankie Here dat u ons toekoms is, dat ons toekoms nie verlore is nie. Maak soos wat die omstandighede is nie. God bly in beheer van ons lewe as hy die Here
van ons lewe is. En daarom sê Romeine 8, alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet. In 'n oomblik, in 'n oomblik, in 'n oomblik. Ek weet u gaan antwoord in 'n oomblik in mense se lewens. Daarom bring ek vanmôre elkeen voor u. Elkeen wat hier sit, elkeen wat luister, elkeen wat kyk. God doesn't answer quickly, but he answers suddenly. As die antwoord is die antwoord daar. Here, ek gee nie om wat die desperaatheid of die situasie is nie. U is buite die situasie, groter as die situasie. En dankie dat ons vanmôre met u hart, met u perspektief, met u oog daarna kyk, nie moed opgee nie. Ons aanhou goed doen. Aanhou goed doen en op die regte tyd is die antwoord daar. Vyand wil kom steel en kom ons aandag wegvat met 'n klomp dinge. Ons kies vanmôre om op U te fokus. En soos hierdie liedjie sê, suddenly things change. Ons sal nie ophou om U naam te loof en prys nie. Ons sal nie ophou om op U te fokus nie. Ons sal nie ophou om 'n verwagting te hê nie. Ons sal met verwagting na U toe kom, soos 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het, alles verloor het en gesê het, as ek net die soem van sy kleed aanraak, sal daar vir my 'n antwoord wees. Vanmôre is die soem van U kleed vir elkeen van ons daar. En as ons deurdruk, deur omstandighede, en dat dit ons nie afsit nie, en aan U raak, sal ons dit ervaar. Dankie dat U vanmôre deurkom. Dit is nog nooit van tevore nie. Dankie dat hartseer in 'n oomblik verander word in blydskap. Tekort in 'n oomblik verander word in oorvloed. 'n nee in 'n oomblik verander word na 'n ja. Voorsiening. Gebroke verhoudings in 'n oomblik herstel word. Daar waar valsheid is, die waarheid in 'n oomblik herstel sal word. Dis U in en deur ons. Dit gaan oor die Here, hierdie woord het U op my hart gelê, want U weet, en al is daar net een, dan is dit presies wat want elke een van ons is so belangrik vir U. Skapies dwaal af, 99 word een kant mooi gelos, en een word gaan haal, want elke een is belangrik. En ek het vanmôre goeie nuus. In a moment, in 'n oomblik, suddenly. U is dieselfde God van die Bybel wat wonderwerk op wonderwerk doen en wat dit nog vandag doen deur mense, deur omstandighede, dieselfde Here. U het nog nooit verander nie. En daarom maak so ook wie ons is en waar ons is en wat ons omstandighede is nie. In 'n oomblik word vanmôre situasies verander. Dankie dat elkeen wat hier sit, hulle hart voor hier sit en sê, Here, hierdie is my situasie, dit moet verander. Of Here, hierdie is die situasie in my familie. Of ons dink dalk aan 'n persoon waar ons sê, hier is 'n situasie, hier is dalk 'n siekte toestand, hier is dalk 'n tekort, ons bring hulle voor U, and in a moment, in 'n oomblik, kom U vanmôre en word dit verander. Alles tot eer